101. Good morning. Nice to have you with us. Van 'n heerlike, eintlik 'n baie matige windhoek vanoggend. Ja. Met geen wind nie. Dinsdag die 13de. Is dit eintlik 'n baie mooi oggend. Dit was aanvanklik dit koud geweest. 'n paar plekke in en om Windhoek was die temperature onder die minus. Ja. Awes is maar een van hulle. Ek loop 'n ou vriend raak daar by die plek waar ek in die oggende altyd die koerante gaan bymekaar maak. En ek sien toe hy staan daar want die koerante word mos nou hier by ons afgelewer. Ja. En hy staan daar en hy waai vir my en ek draai om en ek stop. Ek sê hoe gaan dit vanoggend? Hy sê nee. Sy honde moes vanoggend net die ys lek. Hulle kon nie water drink nie want daai bak was kliphard daar in Awes. Kliphard gevries. Okay. Hy sê hy het gaan stap by Awesdam, hy stap saam met 'n paar mense gereeld. Hy sê maar oralster waar die poeltjies, die klein poeltjies tussen die klippe lê. Ja. Sê kan jy sommer duidelik sien is gevries. I see. So daar was 'n paar plekke wat waar die ruitte gevries was. But Awes is known for very cold temperatures. If I'm not mistaken, I think it might be the coldest place in Windhoek. Ek dink jy's reg want hy's by die dam en hy lê tussen daai koppies. Yes, En dan yes. natuurlik die ander koue plek is by die lughawe. Ja. Maar dis dan weer omdat hy deur in die vlaktes lê. Right. So laat weet julle vir ons hoe dit by jou gelyk het vanoggend. Nou op hierdie stadium. Is dit baie matig hier by Nico's. Ek het my serp afgehaal, ek het my handskoene uitgetrek. Die sonnetjie skyn heerlik maar die oomblik as daai windjie begin waai, dan knyp daai ysbeere se tande hier in jou agterwêreld. Maar anders is dit 'n pragtige oggend vanoggend. So, welkom. Well, believe it or not, I have the flu. Okay. Soos ek hier so sit, het ek die griep, ek is onder medikasie. I'm taking no responsibility while I'm under drugs of that what I say or do on Infostream Namibia. So jy sê verantwoordelik vir jou eie dade nie. Yes, yes. Okay. Nou right, goed, nee, ons het dit so. Maar in elk geval kom ons kyk gou. Wie sê het mense al begin môre sê Nee, vanoggend? ons het nog nie een enkele infostreamer hier by ons nie. Ons sal maar moet kyk wat ons hier so doen. Ja, dalk het die ouens besluit hulle hol weg vandag. Ja, ja. Of so iets. Maar dit maak nie saak nie, ons gaan dit sal julle besig hou met ons uitsending. Terwyl Kaufee gou daar vir Mico. Mico het nou klaar in die son gesit. Mico is ons die plaaslike kat. Die mooiste van katte, maar Mico wil altyd op ietsie warm lê as ons uitsaai. Heeltemal reg. Mico is besig hier so by ons vanoggend. Kom ons vat 'n breek, ons is nou terug by julle, dan gesels ons lekker. Ons kyk wat gaan in die koerante aan. Die koerante is ook maar soos die weer, so bietjie aan die dun kant, maar dit maak nie saak nie, ons sal dit met julle deel. Wat dit vir ons op Vrydag. Goed, kom ons kyk wat sê die koerante vanoggend. We are back. Ja, lekker storieetjie daaroor kinders Imagine Combo. Sy sê dis vir haar 'n wonderlike ding as sy met kinders kan werk en hulle hartjies gelukkig maak.
Dis weer een van daai lekker warm storieetjies op die voorblad van die Republikein wat ek daarmee bedoel is feel good. Right. Iets wat jy vir die gemeenskap kan doen, wat jy kan bydra tot die gemeenskap, veral in hierdie wintertye. Kom sê dit maar koue tye. Ja. Moeilike tye is maar altyd daar. So dis ook 'n gaan kyk bietjie, gaan lees bietjie daai storie en kyk hoe kan jy bydra tot jou gemeenskap of die mense in en om jou gemeenskap. Ja, wat het jy vir ons daar? Hierso het ek nogal 'n interessante ding. Paratus, die kommunikasiemaatskappy Paratus, hulle het nou gelaat weet dat hulle Equiano kabelstelsel is nou fully functional. Ja. So Equiano met sy verskillende landpunte is Lissabon, Benin, Nigeria, St. Helena, Namibia and South Africa, and that would make it possible for our internet capacity and also speed to be increased. They're talking that it is a 12-phase cable, and it should go up to 144 terabytes per second. Now, can you imagine if we have that speed, then certain internet problems should be sorted. Wel ja, ons hoop en bid want dit is net sê Starlink dat hulle dalk eers gaan hulle 'n diens uitbrei na Namibië toe ook. Right. Op hierdie stadium is Starlink se diens alreeds in Angola beskikbaar en dit maak 'n geweldige groot verskil. Yes. Hierdie Kwano kabel, dit is natuurlik die onderseese kabel, die een waarmee Paratus werk en dan ook landelike plekke en lande, buurlande van Namibië bedien, behoort vir ons 'n groot verskil te maak. Want ek moet sê, en ons het dit die afgelope week ook gesê, dit gaan maar knetter met die internet hier by ons. En daar is absoluut niks wat ons daaraan kan doen nie. Ek dink vir 'n ontwikkelde land of 'n land wat aan die ontwikkel is, soos Namibië op hierdie stadium, Kaufeee moet dan nou kyk daar op die voorblad van die koerante praat hulle van weer so iets soos 3 biljoen Ja. wat gegee word vir die ontwikkeling in Namibië. Dan behoort ons regtig waar een van die belangrikste goed is ons kommunikasie ruimte waarna ons moet ontwikkel. So Starlink sal dan wanneer dit reg is vir Namibië sal of dit beloof om blitsvinnige internetdienste aan selfs die mees afgeleë plekke te gee. Nou dis wonderlike nuus. Mens dink altyd net aan die groot dorpe, maar wat van die breër gemeenskappe in om Windhoek. En dis een van die plekke, een van die dinge waarna ons uitsien. Tanzanië op hierdie stadium, die maandelikse koste vir die internet, as jy nou wil, as jy inskryf vir Starlink, lyk my beloop die koste so 903 Namibiese dollar, wat nie te bad is nie. Maar dit klink vir my, vir die eerste gebruiker sal die eerste Starlink stelsel moet koop. Right. En dan inteken, so 'n bietjie soos DStv. Maar ons sal meer daaroor moet uitvind. Ek het nogal gewonder hoe dit werk. Maar ek dink jy koop vir jou Starlink amper soos 'n decoder vir jou huis en dan betaal jy 'n maandelikse fooi. Ja. Maar nou daardie stelsel klink my kan so tussen 12 en 13 000 rand kos wat jy moet aankoop of vir jou besigheid. Right. En dan betaal jy 'n maandelikse fooi. Wow. So, wel, kom ons kyk. Ons dalk moet ons maar Infostream vir ons 'n borg soek en belê en so iets. Dan kan ons blitsvinnige internet hê. Ja, wat het jy nog daar? Then all rates, or as far as the interest rates are concerned, here on one of the inserts in terms of the NMH newspapers this morning, interest rates, all eyes are on the Bank of Namibia. Year to date, the Bank of Namibia hiked the repo rate by 50 basis points. So a 25 basis points hike looks very likely and would be the responsible thing to do given the current financial position of the average Namibian household. At the moment, the prime lending rate is at 11%. Now, if the prime rate just goes up and up and up, and it's the right thing to do for the average household, I need somebody to, from a financial point of view, to come and explain that to us. Because year to date, the central bank hiked the repo rate by 50 basis points. The rate at which commercial banks borrow from the central bank currently stands at 7.25%. In addition, the prime lending rate for local commercial banks stands at 11%. So this is how it works. Your commercial bank goes to the Bank of Namibia, and they go and borrow money from the Bank of Namibia at 7.25%. Ja.
They then put their prime lending rate, let's say, make it at 11%. Now, if you go and finance yourself a car, and you are basically then paying, let's say, 15, 16, 17%, Ja. then you are effectively giving the commercial bank a lending rate margin of about 6%. That's what it is that they want. But from the Bank of Namibia rate, it is almost 10%. And that's why it's so important that if you speak to your commercial bank, that you negotiate your interest rates with the commercial bank, especially if you are a prime customer. En dan moet jy dit ook nie vasmaak nie. Correct. Nee, jy moet dit juist vasmaak. Ekskuus. No, it needs Jy to moet be dit juist tied. vasmaak. Yes. Ja, ek nou vinnig gesê is wat ek gepraat is wat ek gedink het, want ek het nou onwillekeurig gedink aan exchange rate op hierdie stadium. Right. Hoe wisselvallig dit nou geraak het. Yes. So dis nogal interessant wat jy nou daar gelees het. It's fascinating in terms of, is this the right time to actually borrow money? I'd love to get a financial person onto the show one day and see if we can get somebody. Jy ken mos die finansiële manne. Yeah, let me see if I can find a couple of... Ek wil vir julle iets anders met julle deel vanoggend wat ek dis kom ek my hoed op het. Ek het amper grys hare gekry toe ek dit lees. Right. Weet jy dat nou medisynepryse is nou weer onder die soeklig. Die sentrale mediese stoor bestee ten minste, luister hierna, ten minste 1.2 miljard aan medisyne. Dis jaarliks. Nou dit klink miskien nie baie nie, maar as jy nou mooi daaroor dink. Ons is 'n bevolking van 2.6 miljoen mense. Right. Waarvan 42% onder die ouderdom van 18 jaar is. 42% onder die ouderdom van 18. Wow. Van 2.6 miljoen mense. Oh. Okay, en ons spandeer 1.2 miljard gemiddeld aan medisyne. Ja. Die mediese stoor. Dit is 'n ontsettend groot hoeveelheid vir medisyne. Ja. So ons is of 'n sieklike nasie, wat ek nie dink nie. Ek is siek op die oomblik. Ja, Afgat te vloei. maar ek bedoel, as jy nou vat dat soveel, ek sou sê omtrent 80%, ja, miskien dalk bietjie minder, van die land se bevolking is redelik afhanklik van een vorm of die ander van medikasie. Maar Ja. my bekommernis is dat moet ons nie kyk, en is dit nie waar wat hulle sê in die artikel, dat daar moet gekyk word na die pryse van medisyne. Wat kos medikasie? Wat kos medisyne? Yeah, well, look, we all know that there are medical companies out there that are extremely wealthy. Ja, There are people in the medical field that are extremely wealthy. So, where does all this money go to? nee, dit is so. Ek het nog, my ander vraag is, om miskien moet ons gaan kyk na die koste van medisyne. Ja. En dan 'n verdere ding waaraan ek net dink. Ja. Is dit nie tyd dat Namibië begin ondersoek instel en geld spandeer aan die ontwikkeling van fasiliteite in Namibië wat sekere medikasies vervaardig nie? Wow. Ouens soos Merck, AstraZeneca, al daai ouens, hulle sit almal in Suid-Afrika, Pfizer. Yes. Hoekom ek is seker ons het die kundigheid. As ons nuwe laboratoriums het, 'n nuwe laboratorium hier in Olympia onlangs oopgemaak, om Pathcare te help, want Pathcare Correct. alleen kon nie volhou in COVID tyd nie. Hierdie nuwe laboratorium is besig om te ontwikkel by Lady Palmer Hotel. Hospitaal. Right. Hospitaal Hotel. Hulle is besig om verder daar te ontwikkel. So as laboratoriums hulle voete vind, laboratoriums verder ontwikkel in die land, hoekom kan ons nie maatskappye kry wat al is dit in die kleine begin medisyne vervaardig nie? En hierdie geweldige kostes afbring. Right. Kaufeee is ek 'n klompie medisyne gaan koop en ek praat van 'n klein handjie vol vir die algemene gebruik. Yes. Hardloop jy gou 600, 800 rand met jou kaartjie daar by die apteek. En dan het jy ook niks belangrik gekoop nie, jy weet. So dit gegeewe, dink ek is daar van die mediese fondse aan die een kant wat begin swaar trek. Ek dink, ek kan nie bevestig nie, want ek is nie 'n kenner nie, dat mense begin anders kyk na hulle mediese fondse en die besteding daarvan.
Het ek regtig 'n mediese fonds nodig? Vir die mediese fonds om te bestaan, moet dit finansiëel sin maak. Hy moet genoeg members hê. Maar die mediese fonds skemas moet weer kan bekostig om hierdie behandelinge en medisyne te betaal. So hierdie is so 'n vicious circle It op is hierdie stadium. as if all the role players cannot get together to find a common ground. Yeah. And in my mind, and this is just my thoughts, okay, is that I think the medical suppliers, medical providers are just not willing to budge on their margins. Dit is so, maar dis kom ek sê vir my en They are holding the medical industry by the short and ek crinkly. het net vanoggend toe kry raak ek koud van binne toe ek dink miljarde word spandeer aan medisyne. Mediese fondse kry swaar. Ons in 'n huishouding van 2 se mediese fondskoste. Ja, Ek betaal maklik 6.000, 8.000 rand 'n maand ja. net om mediese fonds te hê. Nou- Mense sê nee, ek gaan die geld spaar of ek vat net 'n hospitaalplan. Wat gebeur? Mediese fondse stort in duie want daar's nie meer members nie. Yes. Dis 'n vicious, hier is eintlik 'n klein bommetjie wat kan ontplof. Terry Jenkinson is op die show. Hy sê Hey, good morning môre. everybody. Joep Nel sê waar steel die mense nie? Môre almal, môre Joep. Môre almal. Maar dan sê hy ook Namibië kan nie eers basiese minerale uit die grond haal en verwerk nie. Hoe die ding is moet ons pille bou. That you are right. You are right. As ons net die vaardighede van ons Namibiese mense kan opbou. The other thing, Joep, is that qualified Namibians, whether they are qualifying in South Africa or here at the University of Namibia, and please remember we've got a very good medical faculty at UNAM, En by NAST. and at NAS. The question that we have is that we are unable to retain those qualified skills in the country. The moment that they qualify, they've got the necessary skills and what, they have a look around, they say, no, I'm not going to work for peanuts, I'm going to get onto an aeroplane and I'm going to go overseas, I'm earning more money there. So we are not retaining our people in Namibia that have got medical Breindrein. skills and qualifications. Breindrein. Ons het 'n dogter en sy het biomedical science klas studeer. Right? Was los aan 'n ver voor gewees, was 2 keer Duitsland toe. Okay. En toe gaan ek na 'n dokter toe eendag en ek sê vir hom, luister hierso, sy het nou 'n pos gekry by Pathcare. Toe sê kyk hy my so en hy sê vir my ja en sy gaan nie ryk word nie. Right. Sy gaan salaris kry. Ja. Ek sê maar dis 'n ambisieuse kind met planne, met idees. Hy sê laat sy gaan oorsee. Australië as sy kan gaan. Right. Kanada as sy kan gaan. You've got to remember Duitsland as sy kan gaan. the benefits of that, Dirk, is first of all you're working offshore. Ja. Secondly, you're earning in a currency that can be up to 20 times as much of the Namibian dollar. Dit Why maar would ons these verloor people die stay? kennis. Ons ja, nee, dit is so. Nee, These are the spin-offs of Ek- years and years of corruption and mismanagement and all that kind In of stuff. elk geval nou wil ek net weer terugkom na die vreeslike pryse van medisyne toe. Nou sê die regering, ons gaan ondersoek instel, ons gaan kyk wat daar aangaan. En my vraag is en dan wat? Right, En dan wat? Is die spoorlyn al reggemaak op pad Loederits toe? right. Is dit al opgeruim? Op hierdie stadium kan ek vir julle nog 'n lekker dingetjie gee vir die dag. Ek Ja. is nou lus vir lekker skinder vandag. Ek gaan vir julle hierdie, maar julle moet mooi luister. En dan moet julle saam praat vanoggend. Ek wil vir julle en jy het dit van gestuur. Ek wil gou vir julle sê. Julle weet nou dat Namibië baie droë land is en julle weet dat daar geweldige baie waarskuwings was oor die droogte Dis in reg. die land. Julle weet natuurlik dat waterbesparings is aangekondig alreeds in Namibië en veral vir Windhoek. OK? Nou, luister hierna. Daar is 'n publieke kennisgewing uitgestuur deur die munisipaliteit van Windhoek wat sê sommige gedeeltes van Windhoek gaan 'n verandering in hulle drinkwater sien in terme van smaak, geur en ook kleur. Ja. Want daardie streke en die lekker gedeelte kom nog. Wag. Want daardie dorp, hierdie voorstede en natuurlik nabygeleë dorpe gaan van die hoofwatervoorsiening van Windhoek gaan nou oorgeskakel word na die bystand boorgate toe.
Goed. Hierdie voorstede is Olympia voor Buurtes. Praat van stede, Buurtes. Olympia, Suiderhof, Kleine Koepe, Simbabasia, Prosperita, Asblik, Pionierspark, Akademia, Rocky Crest, Hoogland Park en Luipaards Vlei. Luipaardsvallei. Julle gaan nou van die bystandsboorgate gaan julle water kry. Maar hier is die lekker ene. Dit laat my dink aan 'n goeie wyn. Jy kry 'n Cabernet Shiraz versnit. Hierso is 'n versnit in watervoorsiening aan die volgende buurtes. Eros, Klein Windhoek, Avis, Windhoek, Hoogland Park, Ludwigsdorp, Dorado Park en Windhoek North sal 'n blend kry. 'n blend van boorgatwater en van water wat skoon gemaak is. Ek sê sommer rioolwater wat deur 'n dreineringsproses gegaan het. Okay? En julle gaan ook agterkom dat daar kleur en smaakverskil is in julle drinkwater. Yep. My broer, Prepare yourself. For a blend. Get your stomach pulls ready. Ja, ek dink of tap maar 'n bietjie water in 'n skoon glasie, hou dit teen die son en dan besluit jy of daardie drywende organismes goed is vir jou ingewande of nie. Maar jy kry 'n blend van water. The problem with this notification that we received from the city of Windhoek is that there is no end date to this. It basically says as of the 19th of June, so it's basically already half in place. Ja. Or it's going to be in place very soon, but then there's no end date. It's not as if the water's going to be fine again Ja. end of September. Jy kan nie water maak nie. Maar ek wil net vir julle een ding vertel. Ek dink jy's heeltemal reg. Kry maar vir jou magie medisyne en kry maar pilletjies wat jy dalk in jou water gaan gooi. Laaste stywer in hierdie armbeers. Dan's ek eers klaar. Ek het uitgevind dat daar sekere supermarkte is waar jy jou kannetjie gaan volmaak uit so 'n groot tank met sulke bubbles. Waar nog net 'n seekat inkom en 'n vis. En ek het daai water geproe. En ek het by my huis my kraanwater, my blend gaan skink. En daai 2 glase was presies dieselfde. Waar kom die water vandaan? By daai supermark waar die babbeltjies is, wat hierbo sê 400% suiwer. Wat is besig om te gebeur? Sê julle vir my. Okay, ek het Ek's klaar. Daar het hy nou lekker Gal gebraak. So interesting thing on the front page. I've got two stories on the front page of the Namibian this morning for those of you who did not read the Namibian, maar ek sien ou Andri Karretjies Karsens, hy het klaar die kommentaar gemaak. So ek gaan nou net gou 'n bietjie hier uitbrei. Basically what it says is that Namibia rakes in 3.3 billion Namibia dollars in development aid. Ja. The funders of 2021 to 2022 were Germany with 788 million Namibia dollars, USA 366 million, the United Nations 240 million, Denmark 99 million, China 55 million, Switzerland 18.7 and Turkey 1.8 million. Namibia's government, and I quote, has been the beneficiary of over 3.3 billion over the last 2 years. This emerges from an extensive analysis conducted by the National Planning Commission, shedding light on foreign aid received by the country between the financial years of 2020 and 2022. And then this accounted for less than 2% of the gross national income and approximately 6% of the government, and it gives you all the details. 3.3 billion Namibia dollars has been funded into Namibia by Germany, USA, United Nations, Denmark, China, Switzerland and Turkey. Good, well done. Thank you so much for that Waarvoor assistance. was dit gebruik? Well, that we can discuss a little bit later. Yeah. But now I'd like to come to the main story on the Namibian. And it says, government pushes for Chinese visa-free entry to Namibia. The minister says move is aimed at attracting tourists from Beijing. Immigration Minister Albert Kawana has proposed a visa exemption for Chinese nationals arriving in Namibia for a period of 30 days.
Officials at the Home Affairs Ministry are reportedly unhappy with the relationship between senior ministry officials and the Chinese government. They are particularly concerned about conditions in the agreement which may disadvantage Namibia. Ja. So here we are. En karretjies vra nou, maar kan ons dan ook China toe gaan sonder 'n visum? Ja. Nee, maar I mean, what's good for the goose is good for the gander. Nee, maar ek daar So why would Minister Kawana not address this issue for us, so that we can, find out whether we can travel to China visa-free? Not too sure whether I feel like it, but that's a Maar different story. boonbehalwe dit hier's weer 'n bonding wat loop. In terme van ewe skielik laat China nou Namibië toe kom sonder visas. Kom maar net, gratis kom kry vir julle. Yes. Jy weet, dis hoe ek daaroor voel. But anyway, we've got elections coming up next year. Let's concentrate on that. Dan een laaste ding, jy het gepraat oor water. Ja. En hierso in die Agri Monitor, because it is Conservation and Farming Tuesday, we've spoken about medicines and all that kind of stuff. Wat sê waar? Hier sê hulle in Afrikaans die droogte toestand is kritiek in 7 streke. Ja. So kritieke droogtoestande en ongemiddelde plantegroei is teen die einde van Mei in die Karas, Omaheke, Oshana, Omosati en Zambesi streek, as ook die grootste dele van die Kunene en westelike dele van die Hardap-streek beleef. En hulle sê ook, dit is deur Dr. Cornelis van der Waal, kritieke droogstande en ondergemiddelde plantegroei is teen die einde van Mei in daai streke nou natuurlik te sien. En dit is regtig 'n bietjie kommerwekkend. Ja, Dit is ja, ontstellend ja, ja. en kommerwekkend. Ja. En dan kyk almal seker nou weer na die El Nino en die El Nina. Wel, daai voorspelling is al klaar daar dat die droogte toestande in Namibië kan voortduur as die verhouting van die oseaan gaan plaasvind, soos wat dit al reeds besig is om te gebeur. Maar dit beteken nie vir ons goeie nuus nie. Om die waarheid te sê, ons moet regtig waar anders begin dink oor dit wat ons gebruik en hoe ons dit gebruik, insluit in ons drinkwater. Mark Mukke sê, kom maar net na my toe, dis natuurlik in Otjiwarongo, Mark Mukke van iBid Agri. Hy sê, maar kom met julle leë jerrycans en julle kry water hier by my. Dankie Mark. Mark, ek wil gou vir jou iets vra terwyl ons gesels. Dis nou nie Tourism Tuesday nie, maar dit het hiermee te doen. Daar was gisterand ontstellende nuus gewees op sosiale media, dat die koppie buitekant Otjiwarongo, dis staan bekend as die kudu koppie, as jy uitry uit Otjiwarongo, die klipkoppie op linkerkant, is deur jong mense beset en hulle het in die vroeë oggendure het hulle karre bestook met klippe, waarvan een kar in 'n ernstige ongeluk is. Weet jy daarvan en is daar verdere polisie optrede? Want een van die mense wie se karre bestook is, het uitgespring toe hy besef wat gebeur en hy merk die jong mense op, het hy 'n paar skote in die lug geskiet, maar hierdie is ontstellend vir toerkarre en dit lyk my dit word daarop gemik dat toerisme getackle word en of ander motorryers. So maak, kan jy asseblief vir ons dalk meer inligting gee van Otjiwarongo se geval in Otjiwarongo en wat die omstandighede is wat dit aanbetref. Net vir interessantheid. OK. Kom ons vat 'n promo en dan kom ons kyk ons wie gesels daarna. NWP promo, ons is nou weer terug. My name is Salman Vermaak and I'm the CEO of Namibia Wildlife Protection. Namibia Wildlife Protection is one of the elite anti-poaching companies in Namibia, and we specialize specifically in the protection of the high target species such as rhinos and elephants. As part of our conservation awareness program, we offer anti-poaching training courses to the public, and you are welcome to come and join us on our next course if you are adventurous, if you are healthy, if you are interested in how to handle dangerous animals, firearms and firearm safety, legal aspects, tracking, survival, all those beautiful bushcraft type of things, then this course is for you. Check our social media for upcoming dates or send us an email at this email address. Ons is terug, ons Namibia Wildlife Protection kursus is aan die gang. Julle moet maar net navraag gaan doen, gaan kuier vir hulle op hulle webwerf, gaan gesels saam met hulle, hoor wat hulle sê. En ja, gaan doen daai kursusse of kry, as jy weet van jong manne, jong meisies wat belangstel in omgewingsbewaring en veral die anti-poaching gedeelte daarvan, dan maak werk
maak werk daarvan, dis belangrik. I will be giving the dates of the next anti-poaching course through to you in the next couple of moments. We're just waiting for our updates, so just stay tuned and I'll give it through to you. Het ons nog mense wat saamgesels? Ek wil graag hoor wat hulle sê oor ons gesprekke. Mark sê hierso, dankie vir jou respons Mark. Hy sê ek het daarvan gehoor, ek is seker dat ons polisie en buurtwag dit sal uitsorteer. Jy weet dat Otjiwarongo se polisie en buurtwag ongelooflik kompetent is. Dis hoekom ek nou daai vraag gevra het. They are incredibly competent. Ja. In fact, the Otjiwarongo buurtwag is in certain that people are talking is really a jewel of a neighborhood watch in the country. I'm not saying that there are not other neighborhood watches that are not good. Please understand this. I believe that there are many neighborhood watches that are doing a fine job, but compliments to the Otjiwarongo neighborhood watch. Those guys really work together in a network like this. Ja. So well done. Thanks for your response there, Mark. Yep. Goed. Okay. Dan in terms of the training, the Namibia Wildlife Protection training, the next courses are going to be held starting in July, on the 10th of July is the next course. Go to the Namibia Wildlife Protection website. I'll be posting the link now, and then the next one will be then on the 11th of September. So we've got the 10th of July and the 11th of September. All you need to do is just go to this website that I'll be posting now in the next couple of moments, and then you can go and find all the details there. Dan wat altyd vir ons baie lekker is hier Dinsdagoggende wat Conservation Tourism Tuesday aanbetref ons omgewingsake, is dat ons gereeld met Daan in verbinding is en hy op sy beurt weer met ons, en ons het weer vandag 'n pragtige bydrae en ons wil graag nou vir Daan aan die woord stel met sy bydrae vir vandag se Tourism Tuesday. Good morning, Dirkas and Kaufeee. It's cold here in Windhoek, and I hope you warm there where you are. I see you enjoy the cold with all the jackets. But there are some places, and that's your interesting question, there are some places in Namibia, you don't need to stay at home, you can still travel in Namibia. And that part of the world is more to the north, to the 5 rivers of the Caprivi area. And that is an amazing area. We call it the Okavango Panhandle. With the Popa Falls or Popa Rapids. And then with the adjacent on either side of the river, the one side, also in Namibia, the Mahangu National Park, and on the other side, the Buffalo National Park. Now those small parks, relatively small in correlation with Etosha or so, or the Naukloof National Park, but they've got animals, a wealth of that. As you've seen there, the sable antelope in big herds, buffalo in big herds, all the water kind of antelopes. And they are all at the river. So in Mahangu, you just travel, it's not even 20 kilometers or 30 kilometers from all those lodges on the western side of the river. And then on the eastern side of the river, that's also the Mahangu National Park on the western side. On the eastern side, there's the Buffalo National Park. And there you can also see those rapids of the Popa Falls very clearly, because there is a place called Witsand. You can go in there as a day visitor, but you can also stay on the edge of that rapids. And then there's a host of lodges in that area, lodges and campsites close to the river. Just come to mind Shametu, Divava. There's also Nunda, there's a Rainbow, there's Ngepi, there's Mahangu, there's Nduvu, and so I can just go on and on and on. And
it's in that park and in that area where one can really enjoy yourself for a weekend or a long weekend. But just don't stay at home because it's cold, because there the weather is always pleasant and you can enjoy the wildlife any time of the year because of the water and the vegetation. Enjoy your day and keep warm. Goed, daar sê baie dankie aan Dan en Estel vir daai waardevolle inligting vir ons Tourism Tuesday. Julle kan ook julle video greepies vir ons stuur of julle foto's met 'n klein beskrywing by. As jy jou eie kommentaar lewer, dan nog soveel beter. Ons sal dit altyd gebruik, ons laai dit en dit vorm deel van ons Information Tourism Environment Tuesdays. Al julle bydrae is baie belangrik. So dat weet vir ons. Send your videos to that telephone number at the bottom of the screen in your right-hand corner. Alternatively, what you can also do is if the files are too big, you can just we transfer them to our email address, and that is infostreamnamibia@gmail.com. En dit is 'n baie goeie ene want dan weet ons ons kan 'n bietjie werk aan daai file se grootte. En ons download dit en ons sit dit as deel van ons uitsending. So kyk gerus, hier is die e-mailadres en stuur dit vir ons. Terwyl ons daaroor praat, baie dankie vir ons ander adverteerders. Julle kan vir Fritz Kaufman skakel as julle belangstel in containers. Baie welkom. Daar is die telefoonnommer 0811 277 491. En dan het ons natuurlik ook wil ons dankie sê vir My Eye Optics. Johanna kom kuier ook saam met ons hier donderdag en dan gee sy ook 'n pragtige prys weg vir Vadersdag. So dit moet julle definitief nie mis nie. Maar dit ook gesê daar's natuurlik Nabasco, baie mooi hamper en ook Farm & Ocean moet ook 'n baie mooi hamper beskikbaar stel. Dis alles vir Vadersdag. Julle moet seker maak julle skakel in veral Vrydag om die vraag te kry en dan te antwoord. Ons kyk gou na Funeral Solutions, Abigail Smit. Abigail, baie dankie. Jy gereeld vir ons by ons adverteer. Daar's haar telefoonnommer as jy sou belangstel. Ek wil ook vir F1 Autotraders vir André baie dankie sê vir sy gereelde bydrae. En dis by 081 387 7029 as jy belangstel in sy dienste wat koop en verkoop van motors aanbetref. Yes. Is jy baie welkom. Ek dink hierna moet ons dalk ook ietsie drink met ysblokkies in. Nee? Ek hou heeltyd my water dop. Right. Jy weet, en wat suiwer bly, wat heeltyd suiwer bly, is presies dit. Ja. Ek dink een van die dae gaan ons, wat is die jongman se naam? Frosties. Sal ons hom weer hier moet kry en dan kom dit 'n bietjie vir ons kon vertel oor hoe hy die ysblokkies so suiwer kry. Ja. Maar die twee goed loop saam, want hy het gesê hy het 'n suiweringsapparaat. Aha. Ek onthou nou. Hy het 'n suiweringsapparaat. So dan kan julle gerus by Frosties gaan koop. En dan is daar nog 'n potjiekos kompetisie wat nou opkom in die volgende paar dae. So die Windhoek Officers Club. Ja. Hulle het hulle potjiekos kompetisie. En as jy vir ons die poster daar kan opbring en net vir ons daar so sê wat die datums is. Saterdag die 22ste Julie. Julle kan intussen met Antoni praat. Dit klink baie ver. 081 441 2468. Daar's dit. 22 Julie is nie so ver nie. Ek bedoel as julle kyk, ons is al op die 13, ons is halfpad deur hierdie maand, so dan is dit Julie maand. Ja. En daar's net sekere hoeveelheid plekke vir daai kompetisie is beskikbaar. So maak seker dat julle gaan skakel met Antoni en bespreek ook die ander ding wat hulle ook vir my gesê het is dat hulle kyk, hulle is altyd oop vir 'n paar interessante pryse wat gewen kan word. So maak seker dat julle met Antoni gesels wat dit aanbetref. Ek gaan gou net weer vir julle daai telefoonnommer van hom 081 441 2468. Daar het julle die telefoonnommer. Nou daai dag beloof ook natuurlik weer 'n interessante opwindende dag te wees met 'n klomp kompetisie en dit is hier in Windhoek waar dit gaan plaasvind. Goed. Right, ons het nog 'n paar mense. Karretjies vra blended ysblokkies. Blended. Blended. Ek dink ons moet met Darren bietjie praat waar jy dan ysblokkies met
Sê maar so 'n klein brandewyntjie sommer so insit en dan Ja. vries jy hom, né? Ja. Ek kan nou nie toe ek nou lees karretjies 'n blended ice blokkie. As jy die blokkie so teen die son hou, Right. dan hier in die een kant sien jy klein vissies en krokodilletjies en daai kant is hy skoon. Ons gaan sulke organismes kry, ek sê nou vir jou. Ja. Dit pla my bietjie, maar nou ja, dit is hoe dit is, jy weet, op hierdie stadium. Ja, wie gesels nog saam? Nee, dit is op die oomblik dit. Dankie klein karretjies. Ek het jou goed op WhatsApp gekry. Ons gaan môre het ons 'n opwindende Motoring Wednesdays show. Ons het 'n spesiale gas wat môre inkom wat in die MX bedryf is. Ons praat môre met niemand anders as Ingo Waldschmidt. For those of you who know Ingo Waldschmidt, he of course was the first Namibian who contended in the Dakar rally. Ja. But hy was 'n ywerige MX ryer, so we will be talking to Ingo Waldschmidt about MX. Jy moet ook onthou om te vra hoe dit met sy dogter gaan. O ja, dit is reg. Jy weet, Sy was mos by ons op die show. Sy was by ons op die show. En dan as ons dit kan regkry, omdat ek nie hier is vir Woensdag, Donderdag, Vrydag nie, gaan ons kyk of ons nie vir Vincent kan oortuig om saam met Kaufeee môre te kom aanbied. Yes. So dit gaan Vincent gaan Kaufeee se mede-aanbieder word. Ek dink ook vir hy uur. I think also Dirk deserves a well-deserved trip on his motorcycle Reg baie dankie. out of Windhoek. I think you deserve it, really. Baie dankie. So he's together with a whole bunch of his close friends, and so we'll be watching them with a beady little eye and talk to them when they are back from the Back to Basics motorcycle Ja, tour. wat ek ook gaan doen is ek gaan waar die internet dit toelaat, baie dankie internet weer, gaan ek videoklips stuur in die oggende vir Kaufeee op WhatsApp en ook vir Christo wat vir ons beloof het hy gaan so agter die skerms dalk vir ons help. Right. Maar wat ons wil doen is ek wil die toer soort van op videoklips onderhoude doen en deel maak van Infostream dat julle amper soort van saam kan toer. Ja. Dit gesê, dit is wonderlik om te droom. Maar as die internet dit toelaat, as ons connectivity het en ek kan dit stuur, ek kan die WhatsApp stuur, dan sal ons dit reg kry. Andersins sal ons moet wag tot na die tyd en dan 'n pragtige videoetjie maak van die hele ervaring van back to basics on a motorbike. Camping trips soos van nog nooit van tevore nie. Maar as dit goed gaan sal ek môre vir julle ietsie stuur van waar die manne vertrek. Maar moenie dit mis nie. En moenie Woensdag, Donderdag, Vrydag se Infostream misloop nie. Donderdag is Johanna hierso. Sy gaan kom gesels oor I Care en Vrydag kos maak met Vrydag Met Jenna van Walvis Bay. Ja. Sy gaan vir ons 'n baie spesiale potjie maak, believe it or not. So we're looking forward to having Jenna on the show. That's going to be happening on Friday. And I think I'll be speaking to a couple of my buddies, perhaps, whether they don't want to come around and join us on the show. The more the merrier. Ek dink ook nou onwillekeurig aan iemand soos Joep Nel wat daar kan kom aanbied Vrydag. Ja, dit sal saam met jou wonderbaar Joepie kan ook wegloop iemand soos Joep en of balletjies het nou die dag lekker aangebied. Yes. So dan is anders nie alleen nie. Ons soek mede-aanbieders dan vir Donderdag is okay lyk my, maar dalk vir Vrydag. Ja. Winsie môre kan help en iemand Vrydag kan kom help met die kos maak, sal dit baie lekkerder wees. Baie lekker. have it. Goed. Moet ons nog Okay, iemand there's something else that I just want to mention. You do realize it is Father's Day this Sunday. Ja, correct. Right. So we've got some nice hampers that have been donated. For example, here, this one. Nabasco. Okay. Tabasco en Farm and Ocean. And Farm and Ocean. En natuurlik die een van Johanna, dit is my eye daarso optics. Yes. Daar het ons hulle ons het die postertjies gewys. En julle moet Vrydag inskakel. Kaufeee sal 'n vraag vra Vrydag. En dan gaan julle van hierdie pragtige daar gaan 'n wenner wees wat hierdie pragtige 3 hampers gaan wen. Baie lekker. Do you know what's actually very nice? I can tell you about the weather forecast for tomorrow. Ek hoop dit Die is 14de Junie. heerlik. Yeah. Kom, wat sê julle? Wat sê Okay, julle? so there's no cautionary note in terms of the cold. Okay. Okay, dit is So I al think klaar. that's going to be really cool for you guys driving up into Klaar the north groen with is, your ja. bikes. So the interior cool at first with the in the interior,
cool at first, otherwise sunny and mild to warm in the south, central and also eastern parts. Elsewhere sunny and hot. The coast partly cloudy and mild with a couple of fog patches in the morning with a wind moderate southwesterly to southerly. So the normal conditions apply. Maximum temperature vanmôre kan ons verwag in Windhoek so 23, Ondangwa so 31, Grootfontein 29, ek noem maar nou nie die dis name lekker, ja, waarna dis toe baie julle so ry. Katima Mulilo 31, so lekker warm. Keetmanshoop ook 22 Hoe grade. lyk Otjiwarongo? Laat ek gou kyk, Otjiwarongo 28 grade. Dis baie mooi. So you guys going to have nice weather. In the mornings, we're going to look at temperatures of about 7, Okay. 6, 8, 9. You know, Ja, maar dis goed. Inanna at 12, Grootfontein met 7. So dit is die minimum temperature. I think you're going to have a nice weatherly trip. Dis baie wonderlike nuus. En ons sien uit daarna. Die weer is een ding, maar nou ja, soos ek sê, dis word gereël in die winter om maar bietjie almal se geduld ook in uit te vermoë te toets. Maar ons is gelukkig daarom redelik uitgesorteer in terme van warm klere en so meer. Yes. So jy kan net nie baie op jou motorfiets laai nie. Dis al. Dit is because it's back to basics. Karretjies sê back to basics, trip Dirkas en almal wat gaan geniet dit en bly veilig. Baie Of dankie. course, we'd like to have you back in one piece. Baie dankie. Nee, as dit goed gaan is ons weer Sondag terug. Nou ja. Dis al van my kant af. Well, from my side as well. Is jy ook op die totsiens? Ek is op die Ek sien julle volgende week Maandag. Intussen tyd dalk met 'n videoetjie hier en daar. See Kaufeee with a whole lot of guests tomorrow, Thursday and Friday. That's it. Okay, cheers, bye. Bye. Thank you so much for watching. Remember, we're on YouTube, we're on Facebook, and you can also WhatsApp us. Please do us a favor and like this video, share it, and subscribe to our channel. Don't forget to click on the bell icon, so you can get an update when new videos are uploaded. Thanks for now, hope to see you next time.